Goeiemôre. Dis lekker om op 'n Vrydagmôre met jou te gesels. Ek weet nie van jou nie, maar ek is baie lief vir visvang. In hierdie tyd van die jaar is dit ideale visvang weer. Dis lekker warm en die visse byt en die water is lekker. So ek weet nie of jy dalk iewers ter in die volgende week of twee of 'n tydjie gelede bietjie gaan visvang het nie. Maar ek wonder of jy ooit al nagedink het daaroor hoe het hulle in die Bybelse tyd vis gevang? As ons vandag dink aan visvang veral in die platteland of in die middeland eintlik, nie by die see nie, dan dink ons hoofsaaklik maar aan 'n visstok met 'n hoek en 'n sinker aan. Maar in die Bybelse tyd was daar verskeie maniere hoe hulle vis gevang het. Een manier was 'n treknet waar jy 'n net tussen twee bote sien en maar gesit het en met die net beweeg het en al die visse in die pad bymekaar getrek het. Die tweede manier was 'n werpnet. Dis net wat ek veral mense by die see baie keer sien vang, is dit nou net wat jy so gooi en dan maak jy so oop en as hy val trek jy hom en hy maak toe en dan vang hy al die vis wat onder daai net is, die net het sinkers onder. So dis nog wel 'n kuns om so net te gooi. Dis nie sommer enige iemand nie, dit vat baie oefeninge. Dan weet dalk almal dit nie, maar in die Bybel en veral dan in Job 40 vers 26 lees ons ook van 'n harpoen. Daar staan, kan jy sy vel vol skerp yster steek en met 'n visharpoen sy kop. En dan praat Job spesifiek nou oor 'n krokodil. Nou wat in die Bybelse tyd gebeur het, in die Ou Testament dan is, dat vissermanne het met bote en 'n liggie op, het hulle op die riviere of die plekke gevaar, en soms kom visse na die lug toe, soos skofvas ook na die lug toe kom, omdat daar juist skofvas op is. En as hulle dan hierdie visse gesien het, dat hulle moet eisters gooi en so uitgetrek. So dis ook 'n manier wat vis gevang het. En dan is daar inderdaad ook in die Nuwe Testament en in die Ou Testament voorbeelde van 'n lyn en 'n hoek soos ons vandag ken. Jesaja 19 vers 5 tot 8 praat daarvan, gaan lees dit gerus. En Matteus 17 vers 24 tot 27 praat Jesus met Petrus, beveel hom om 'n vis te gaan vang. En dan staan daar spesifiek, Jesus het toe gesê, gaan na die see toe, gooi jou hoek uit en neem die eerste vis wat opkom. So al drie of vier hierdie metodes was in die Nuwe Testament gebruik. Die interessante ding van die visvang, veral as Jesus op die toneel verskyn, is dat hy gelowiges roep om vissers van mense te wees. In Matteus 4 vers 18 tot 20 lees ons, terwyl Jesus langs die see van Galilea loop, het hy twee broers gesien, Simon, wat Petrus genoem word, en Andreas, sy broer. Hulle was besig om 'n treknet in die see uit te gooi, want hulle was vissers. Hy sê vir hulle, volg my, en ek sal julle vissers van mense maak. Hulle het onmiddellik hulle nette gelos en hom gevolg. Nou mense sou baie oor dit kon sê, maar as ons dan nou wegbeweeg van die fisiese visvang, na 'n simboliese ding waar Jesus sê, ek wil julle vissers van mense maak, wat sou dit beteken? Wel, soos ek sê, mense sou baie daaroor kan praat, maar vandag wil ek op een ding fokus, en dit is, as jy nie iets in die water het nie, gaan jy regtig nie 'n vis vang. Dis die een les wat ek geleer het. Jy kan dalk 'n verkeerde hoek hê, of jy kan sukkel om jou net te gooi, of jy kan 'n treknet hê met gate, maar as jy nie iets in die water gooi nie, as jy nie weet hier is visse wat gevang kan word nie, as jy nie 'n lyn in die water het nie, kan jy regtig nie iets vang. Dit lei laat dink aan die twee mense wat gaan vis vang het, en hulle het langs die water gesit en die een het vir die ander gesê, het jy al ingegooi? En toe sê hy, nee, ek soek nog die glase. Nou ja, dis nie regtig visvang nie. Dis iets anderster. Nou, die gedagte dan is dat in hierdie tyd, as disippels word ons geroep om vissers van mense te wees. En dit beteken dat ons ten minste 'n mate van kennis of moet bewus wees daarvan, dat die Here mense op ons pad stuur wat honger is vir hom, en dat ons hulle op 'n manier kan lei na die Here toe. En dat ons op 'n manier 'n stukkie aas is, 'n stukkie voorbeeld is, wat na Jesus toe kan lei. En dit hoef nie 'n vreeslike ding te wees nie, dit kan bloot wees om nou vir iemand om te gee, of na iemand te luister, of te getuig van hoe die Here in jou lewe verskil te gemaak het, om iemand anders ter weer so na die Here toe te bring. So in die tyd, kom ons kyk, dat ons ten minste bewus is daarvan, dat ons moet weet, dat ons 'n lyn in die water het, en dat ons ten minste probeer om ook so fyn met 'n fyn oor te luister, of wanneer iemand is, wat ons op 'n manier
na die Here toe kan lei en van die Here kan vertel nie. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons vissers van mense maak. Dankie dat ons kan weet dat U mense op ons pad stuur wat honger is en dors is na U. Honger is vir die woord, dors is vir U verkwikkende lewende water en dat ons self ook in die manier wat ons optree of dalk die woorde wat ons gebruik vir mense kan help om by U uit te kom en U te kan beleef en te kan beleef wat het beteken om in verhouding met U te leef. Ons kan het nie op ons eie doen nie, maar ons weet, Here, dat ons geroep word daartoe. En daarom vra ons dat U vir ons help. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Baie dankie. Geniet die naweek. Praat weer volgende week. Tot ziens.